Is die pompie. Die pompie. Vir julle wat nou al 'n paar van my videoclips gekyk het, nee, julle sal nou weet dat ek het groot geword in 'n klein dorpie met die naam van Genadendal, of meer alom bekend hier in ons streek as Genaal, nee, Genaal. Nou, Genaal was 'n danshal, hè. Die danshal was die Vanguard. Die Vanguard. En die Vanguard het geruk. Maar ons gaan nie meer, ek wil nie nou praat oor die Vanguard, ons gaan weer 'n video maak oor die Vanguard. Waar ek wil praat is, in die oorkant van die Vanguard is daar so 'n grondpaadjie wat basies die ingang is na wat ons geken het as die Kloof, nee, is nou nog bekend as die Kloof. Daai jare, en dan een van die eerste spotjies daar in die Kloof en so 'n paar meter van die ingang af is die pompie. Die pompie. Weet julle wat is die pompie? Nee, anyway, dan was die pompie en dan het ons al langs die rivier opgestap, gaan in die berg, kan jy nou opgaan, in die kloof in. Nou kyk jy, as die kloof kon gepraat het, oeh, genade. Nou kyk, as jy nou op 'n Saterdag aand of so, nee, en as jy nou gedans by die Vanguard, en dan is jy nou jou cherrytjie daar losgeslaan toe, nee, en dan gaan jy na die kloof toe. Dan kyk jy vir jou boom. Nou kyk, daai jaar het ons net geken van vrry, nee, ons het net gevry. En dan kry jy net op jou boom, en as, jy sal sien, as jy nou in die kloof moet opstap, jy sal sien, daar is baie skensbome. Nou vir die van julle jong kindertjies wat nou daar in die kloof in is, die skensbome is die bome wat ons op skens gevry het daai jaar. Ja, ons het vir hulle skens gevry. Dan het jy nou daar in die kloof in gegaan, hè. Nou vat kies nou vir jou boom. Dan staan en vry jy nou daar so, hy kan, ey, laat hom tyd jou. Dit is man 2 ure man. Heer. Hè? Jou lippe is later van tyd. Is dood gevry. Het is dood. Het voel hom pas op sy injection gekry, so wat jy nou by die tent daar sal kry, nee. Hy weet jou lippe is dood, jou tong is dik. Na 2 ure is gevry en gesê en gelek. Tak tong, tak lippe. Ey. Kyk, het is so lekker vir jou. Dat jy na die tyd vir iemand sy handtekening vra. Ja, anyway. Het julle sulke spots gehad? As jy van Genade is, kom met die onder, as jy ook deel was van daai manne wat so bome skens gevry het daar in die kloof in. Los vir ons 'n kommentaar hier onder. As jy nog nie van Genadendal was nie, of nie daar is nie. Waar was julle spotjies geweest? Ek weet hierso in Caledon het hulle byvoorbeeld gehad, destyds, ek weet nie wat nou nog bestaan nie, Katkloof. Katkloof! Daar druk hulle kat dood, jong. So, wat was julle spot geweest?